Hallo, vandagse speletjie is baie maklik. Dit is papiersakkies met 'n bederfie in. Wat jy dan 'n bietjie opkrommel. Jy maak 'n staart van hom en dan sit jy dit van bo af. Deur oogie straak en jy maak dit 'n bietjie sterker. En dan is die doel van die oefening dat jou hond die papiersakkies moet afruk. Okay, dis dit. Baie dankie, lekker dag.